Ja, kyk, goeiemôre, good morning. In Koos en ander meesters wat op 22 Februarie, dit is hierdie komende Sondag, om 4 uur by die Fairtree Atterbury Theater op die planke is, bring Matthys Roet saam met Jacobus Silver en Johan Liebenberg hulde aan die meesters van ons taal en musiek. 'n Produksie vol nostalgie, trots, hartseer en samesyn, en die produksie is boonop benoem vir die beste musikale komposisie by die Vrystaat Kunstefees. 'n Hartlike goeiemôre, good morning, Matthys. Goeiemôre. Koos en ander meesters, waaroor gaan dit? Wie se musiek kan ons daar hoor? Ek wil alles weet. Ek dink die kern het maar begin as ons saam sit en kuier met 'n rooi wyntjie en die gitaar in die hand. En ek en Johan en Jacobus sal baie keer saam sit en kuier, dan praat elkeen oor watter liedjie vir hom. Ons kom uit verskillende eras. Ek is ongelukkig die oudste, maar elkeen het sy deel wat hy bygedra het. Het is ongelooflik om te sien hoe oorvleelend die goeie liedjies deurgedra het. Jou Lucas Marees, Koos du Plessis, Johannes Kerkorrels, Koos Kombuise. Dis wat die Koos nie Koos Kombuis en Koos du Plessis. En daai liedjies wat 50 jaar terug al begin 'n luistermusiek begin doen het. En natuurlik is daar ouer liedjies ook, liedjies wat ons mee groot geword het, wat ek nooit gedink het ek met 'n gitaar kan sing nie. Maar ons vertel die storie van die flieks af, jy weet, jou Phoenix en Keith, vir die mense wat dit kan onthou. 'N Liedjie wat my laat begin luister liedjies luister het. Ek sing hom nie in die vertoning nie, is Koos Doep se liedjie met Jopie Adam. "Diep diep in die bosse is 'n poort na 'n vergete land." Ek onthou daai liedjie so goed. En dis wat ek begin dink het, man, ek wil so liedjies sing as ek eendag wil sing met 'n gitaar. Ek wil nie chommel, ek is nie goeie danser gewees nie en so aan nie. Maar so hierdie een gaan daaroor. Dit is 'n hele era van musiek wat mense kan saamreis van kleintyd tot nou toe en natuurlik 'n paar nuwes ook. Maar die feit dat jy noem nou dit is 'n hele era van musiek van Toeka se tyd af tot nou. Hoe kies mens watter liedere en liedjies gaan deel vorm van so 'n produksie? Ek dink die probleem is om watter kies jy nie. Ja, presies. Jy weet, dit werk op die sterker liedjies, liedjies wat regtig vir baie jare al daar is. Jy weet, ons grootste hits is nie een wat die meeste plate nou verkoop het nie. My grootste hit is daai ene wat al soos Koos du Plessis se "Sprookje van 'n Stadskind". Almal ken hom en hy is al jare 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 lank is hy absoluut net deel van Afrikaans. Lisa se klavier, "Sonvanger" van Valiant Swart. En dis daai tipe liedjies. So ons het daai gekies en dan elkeen het dan nou net ook in sy eie argiewe gaan grou en iets gedoen. Johan Liebenberg is mos meneer Neil Diamond in Suid-Afrika. So hy doen 'n Steve liedjie, want dit is sy tipe stem. En Jacobus Silver is so omvattend dat hy kan doen. Hy kan enigiets doen, van ligte opera tot ballads, en dan in daai oomblik as ons net saam sing. Ek hou maar van die harmonie, jy weet, ek, dit is vir my lekker om net dit kan doen. So jy kies ook 'n liedjie wat jy kan saam sing met die liedjie met die storie vertel as deel van hierdie hele reis. Hoekom is die liedjies wat jy gekies het, hoekom sal jy sê is hulle steeds so tydloos? Ek dink hulle vertel 'n storie wat jy net mee groot geword het, en as jy omstandighede verander, dan pas die liedjie aan by die omstandighede. Dit is 'n baie goeie liefdesliedjie. Jy het al geluister toe jy student was, oor jy hals oor kop verlief was, en dan as jy 30 jaar getroud is en jy luister hom weer, dan vertel die liedjie soos "Droomvrou" van Lucas Maree. Dan vertel hy vir jou net so ietsie anders, bietjie meer waar van daai liedjie. Aanvanklik luister jy na een deel van die storie en ek dink dis die tydlose liedjies. Lisa se klavier en "Sonvanger". Dit maak my trots om te wees, om te weet ek ken vir Koos en ek ken vir Valiant Swart. Hulle het daai ongelooflike woorde geskryf. En jy sien prentjies in jou kop. As jy Lisa se klavier, jy sien die berg. Jy sien die berg. Jy moet iewers in een van die voorstellings moet jy hoor daar moet iemand klavier speel. Dis hoe beskrywend die lied geskryf is. En dis hoekom hy so lank kan bestaan. En dit is ook die mooiheid van die Afrikaanse taal wat in hierdie liedjies so amper perfek vasgevang word. Daai woorde wat net so beskrywend is en nie in 'n ander taal sal dit so mooi klink nie. Verseker, ek dink al daai ouens, die groot meesters het sinne geskryf in ietsie. Lucas is baie bekend daarvoor dat hy so lank gesoek het na 'n woord wat inpas. Dani Neels is ook so, hy sal 'n woord gaan soek. Hy sal dagboeke deurgaan, ag, woordeboeke deurgaan. Hy soek 'n woord wat dit kan beskryf. So daar gebeur gereeld iets dat daai ouens Iets nuuts in die liedjie inskryf, in die woorde inskryf wat jou Afrikaans dan net nog mooier maak. Hulle het nie net 'n oppervlakkige ietsie gesoek wat inpas by die storie en hulle soek ietsie diepers. Ja, julle het die beste komposisie, musikale komposisie by die Vrystaatse Kunstefees gewen. Wat beteken sulke erkenning vir julle wat net langs 'n vuur met 'n rooi wyntjie gesit en sê, "Luister, kom ons doen hierdie ding," en nou presteer dit so? Ons is net genomineer. So ons nou nie gewen. Ons is tweede. Sterkte. Maar dis lekker om by die amptelike plekkie op te daag. Dis wat lekker is. Jy kom daar aan, jy voel 'n bietjie belangriker. Dit voel net die werk wat jy ingesit het is daarom raak gesien op daai vlak ook. En dit het regtig langs die vuur begin, maar as jy met gesoute musikante werk, Johan is so goed op gitaar. Jacobus, as hy 'n mondfluitjie speel met skipskop. Genade, jy raak sommer tranerig nog voor jy by die storie uitkom. Jy hoef nog nie eens die woorde van skipskop te vertolk nie. Net die mondfluitjie vertel vir jou melankolies waaroor dit gaan. En ek dink dis wat lekker is. Die nominasie beteken net iemand het dit gekyk en hulle het hulle self verloor in die gevoel van die hele vertoning. Dit gaan nie net oor die liedjies of oor die perfektheid nie. Dit gaan oor wat se gevoel het jy gekry as jy die musiek luister. En dis wat ons die mense by wil intrek. Kom luister en verloor jouself in die musiek. In waarvan jy hou en die musiek gee dit vir jou. Baie dankie, Matthys, altyd 'n eer en 'n voorreg om met jou te Baie gesels. dankie. Matthys Roots, die produksie Koos Koos en ander meesters, hierdie Sondag by die Fairtree Atterbury Theater.